Eltertaal Monument Prestige College, Swartkop, Garsfontein KS, Transvalia. So kan die mannen mekaar baie ernstig aan daar in die voorpunt. Ons nog Noordeel wil in Eltertaal en Prestige College, enige van die 5 wat dit ek in hierdie wedstrijd bring. Man van Swartkop met my helemaal voorbij skyk daar so.